Ons is baie opgewonde. Ons is baie opgewonde oor hierdie verhouding wat ons met hulle opgebou het en hierdie verhouding wat net groei en sterker word. En ons is agter hulle en hulle weet dit en ons hoop ons wys dit vir hulle deur 'n dag soos vandag. Ek weet dat vandag ook baie kommunikasie uitgegaan na die staf en ek weet daar's mense daaronder wat wag om saam met die span foto's te neem. So as 'n sponsor dink ek, as 'n borg dink ek is ons agter hulle nie net op papier nie, maar ook in wese fisies agter hulle. Ek dink dit is 'n fantastiese ding vir vroue cricket. Ek dink ons is op die regte pad. Ons is op 'n wenpad. Ons kan nie verkeerd gaan nie. Mense kan net daarop voortbou. En ek dink ons is besonder trots as Momentum dat ons deur ons borgskap iets daartoe kon bygedra het, want dit het gelei tot die aanstelling van 'n permanente afrigter en ek dink dit het tog iets te doen gehad met die goeie vertonings wat ons sien van die vroue. So ja, ek dink ons is op 'n wenpad en ons kyk vorentoe na die toekoms.